Goeiemôre, dit is vandag die 11de April en is my voorreg om met jou te gesels. Ja, dis donderdag, dis amper Vrydag. Gister het ek nie kans gehad om by jou uit te kom nie en ek wil ook nie afwater nie. Ek wil nie sommer net 'n vinnige gesprekkie met jou hê as dit nie reg uit die hart uit kom nie. Nou vandag kom dit reg uit die hart uit. Ek hoop jy's goed daar waar jy is en ek hoop jy het 'n wonderlike fantastiese dag. Dis absoluut perfekte dag vandag hier buite. Dit het so lekker gereën, die aarde is nat, nou ja, jy kan sien, ek gaan so 'n bietjie golf speel, en moenie 'n fout maak nie, ek sal aan jou dink as ek daar aan die kant op die vyfde putjie is. Nou ja, ek spot sommer. Waarvan ek wil praat vandag, ek dink, ek hoor die woord vanmorgen heel tyd so in my achterkop, die woord vrymoedigheid. Ken jy die woord vrymoedigheid? Dis wanneer jy die vrymoedigheid het om iemand toe te kom, met vrymoedigheid, ek kan na jou toe kom. Want daar is mis nou niks tussen ons nie, is dit nie so nie? As jy nie vrymoedigheid het nie, dan is daar iets wat jou keer, is dit nie? En dan laat het my dink aan die afgelope paasnaweek, waar daar voor daai tyd wat Jesus gesterf het, was daar nooit vrymoedigheid nie. Daar was 'n slaaf, 'n baas-slaaf mentaliteit, van God wat daar bo is, en die slaaf wat daar onder is, en daar was nie vrymoedigheid van versoening nie. Is dit nie so nie? En dan kom Jesus tussenin, en hy word hierdie paaslam, en hy word hierdie perfekte offer, dat aan die einde van die dag, hy alles, die sondebok word, hy word die sondeskaap, hy word die sondelam, dat ons dan met vrymoedigheid na die Vader toe gaan. Nie omdat ons goed is nie, niks wat ek en jy doen, kan maak dat ons nou goed genoeg kan wees nie. Maar Jesus kom aarde toe, hy kom sterf, en hy kom staan in ons plek, en hy word die sonde, en hy word die siekte, sodat ek en jy vandag met vrymoedigheid na die Here toe kan gaan. Ek en jy kan met vrymoedigheid. Dit sou vir my niks so sleg op aarde wees as my kind nie meer vrymoedigheid het om na my toe te kom en vir my iets vra nie. Dit sou vir my baie erg wees. As hy vir iemand anders moet vra, maar hoekom vra jy my nie? Ek is jou pappa. Jy kan mos enige tyd vir my vra. Is hartseer, as 'n kind nie vrymoedigheid het nie, is dit nie. Want as hy nie vrymoedigheid beteken, dat iets gebeur, wat gekeer het in hierdie verhouding. En dan kom Jesus aarde toe, en hy word daai versoening, dat ons vandag met vrymoedigheid. Nou ek wil vir jou 'n stukkie lees, in Hebreërs 4, hoor 'n bietjie vers 16, is 'n mooi versie, jy moet hom onthou. Hy sê, laat ons dan met vrymoedigheid, na die troon van genade gaan. Let wel, troon van genade, daar is 'n troon van genade, ek en jy kon nooit so toe gaan nie, nooit nie, maar ons kan nou, laat ons met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry. Dit beteken, barmhartigheid is 'n verskriklike woord, die kinders sal nou nie weet wat ek sê nie, barmhartigheid beteken, dat hy wat op die troon sit, kom na jou toe, die oomblik as jy na hom toe kom, kom na jou toe, en hy kom met genade na jou toe, nie met 'n vinger of met 'n stok agter sy rug nie, nee. Hoekom? Want iemand het die straf gevat. Gaan dit weer lees. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade toe gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade kan vind om op die regte tyd gehelp te kan word. Hierdie is vir my fantasties. Jy weet, baie keer, dan bid ons, ek en jy, dan bid ons, dan wil ons dadelik uitkom sê, nou Here, nou, ek moet nou. En dan werk het nie altyd so, en bid ons, dan gebeur niks. Is dit nie so nie? Baie keer in verhoudings, baie keer, Here, hierdie verhouding moet werk, Here, daar is die perfekte persoon. En dan werk het nie. En dan na die tyd, dan sê jy, wow, dankie toch, dit het nie gewerk nie, is dit nie. God weet die beste vir jou en my. Ek voel om vir jou te sê vandag, die Here weet die beste van jou en vir my. Of jy dat moet trek, of nie trek nie. Of jy die nieuwe werk moet vat, moet nie, met die demanding, gees, daar, voor die Here se troon kom staan. Here, nou, ons moet dit nou doen nie, nee. Jy kom met ontvanklikheid. Here, papa, hier staan ek. Ek kan met vrymoedigheid voor u kom staan. Here, as dit u wil is, asseblief, ek staan net voor u. En dan kom hy van sy troon af, en hy steek sy hand uit na jou toe. Hy sê, dis reg, nie jou tyd nie, my kind, maar my tyd. Dis iets wat ons nie altyd wil hoor nie. Is dit nie so nie? Ons sal altyd ons tyd hê. Here, vanmiddag, 3:15, dan moet die klokke lui, dan moet die dinge gebeur. Ja, partykeer het dit al gebeur, onthou jy. Partykeer het die Here vir jou so deurgekom. Maar nee, kom laat ek en jy vandag met vrymoedigheid na die Here toe gaan. Is dit nie wonderlik nie? Ek het nodig iets gelees. Hoor 'n bietjie wat lees ek. Ek lees dat ek en jy kan nie voor die Here staan nie. Maar die Heilige Gees kan.
want hy is rein en vry en hy is sonder sonde, hy is vlekkeloos. Dis hoekom ons in die naam van Jesus voor die Here kan staan, want sy naam is nou in ons, Christus is in ons, daarom kan ek en jy vandag met vrymoedigheid voor hom kan gaan staan. Is dit nie wonderlik nie? Kom ons bid saam, kom ons bid met vrymoedigheid. Ons gaan staan voor die troon en sê, Here, dankie dat ons deur Jesus by die troon kan staan en vir u vra wat op ons hart het. Here, dankie vir 'n splinte nuwe dag. Dankie dat ons met vrymoedigheid na u toe kom. U woord sê so, Here. Here, ek kan nie, ek is sondaar. Here, ek maak foute, ek doen werke van die vlees, vergewe my. Maar ek weet, deur genade, kan ek vanmôre met vrymoedigheid voor die troon staan. Here, dankie dat die Heilige Gees vir my kan intree. Dankie dat u baie verder kyk as my gebrokenheid en my foute. Dankie dat u vir ons lief is. Here, ek bid vanmôre in besonder. Dalk is hier iemand wat jare bid vir iets. En baie keer voel hulle, Here, u hoor nie. Dankie dat u hoor. Dankie dat ons met vrymoedigheid voor u kan staan, voor u genade troon kan staan. En net vir u bid. Dankie vir soveel seëninge. Dankie vir guns, dankie vir goedheid. Dankie dat u ons krag, ons lewe, ons bron, ons asem is. Ons loof en prys u naam. Amen. Daar het jy dit, 'n heerlike dag is vir jou beplan. Al wat jy moet doen is, begin die dag om die Here te loof en te prys, want as jy so dit begin, dan lê jou beste verseker nog voor. Mag jy 'n geseënde dag hê. Hierdie naweek gaan ons op Pan Seen kamp. Daar is nog plek, dis donderdag. As jy nog getwyfel het, kontak my, dawie.spies@gmail.com. Ons het plek vir jou. Kom, ons sal borg ook vir jou hê. Dit sal 'n voorreg wees om die naweek saam met jou tyd te kan spandeer. Nou ja, ek het genoeg gepraat. Ek het vandag 'n ander groot verpligting daar op die groen vlaktes, op 'n heerlike plek waar daar kort grasies is. Man, ek sien so uit om saam met my ou goeie vriend Arnold Heerts te gaan golf speel. Geseënde dag. En weet dat Jesus jou baie lief het.